Jacques Leroux het werkelijk die lig aan die einde van de tunnel gesien. Na onbeplande omstandighede het hy homself weer gevind en sy besigheid omskep om een rekord te stel vir 11 verkope in een kalendermaand. Hierdie is sy story. Toe ons 2008 plaaskombuis oorgeneem het, was dit 'n bankrotskap besigheid. Net nadat ons deur oopgemaak het, besef ons hierdie plek is een wat ons op ons knie moet bly. Hierdie winkeltjie is baie spesiaal gewees vir my persoonlik. Maar sedertdien plaaskombuis in 2018 toekennings gehad vir die beste melktert in die Weskaap, beste ontbyt in die Weskaap hierdie weekend August. In Oktober 2018 toe is plaaskombuis 10 jaar oud. Ek en Janine was 10 jaar getroud. En toe besluit ons, maar ons wil graag vir ons bederf. Ons wil een oorseese vakantie gaan. Met ons middel November teruggekom. Net om een week later te hoor, maar die ontwikkelaar het die grond gekoop. En ons kry toe een e-pos wat vir ons 4 dae gee om plaaskombuis se perseel te ontruim. En toe is ons deure toe maak, en dit was vir ons toch als hartjie. Dit was soos sterfgeval. En ek het eindelijk op daai stadium as 'n deeltydse beroep gesien en nie as 'n voltydse beroep. Maar die 1 Januarie 2019, toe sit ek met myself, toe sê ek vir myself, weet wat, ek kan of in hierdie gat bly, of ek kan die talente wat die Here vir my gegee het aanwend, tot voordeel van myself. My vrou is vir my kardinaal in my besigheid. Ons het as 'n span saamgewerk by plaaskombuis, ons mekaar aangevul. En ek het besluit, toe ek wil haar graag intrek in my besigheid. Ek het ook geweet dat you controls the listings controls the market. So ek het besluit om vir myself 'n doelstelling te maak einde Januarie 20 listings op my boeke te hê. As ek by 30 kon kom, nog beter. En ek dink ek het op 24 listings van Januarie alleen afgesluit. By Meridian Realty bied ons vir agente soos Jacques al hulle admin dienste sodat hy soveel as moontlik tyd kan spandeer met kliënte. Dit is wel hoe hy 11 eiendomme in 1 maand van Februarie kon verkoop. Meridian is dit eintlik baie fantasties. En dit is fantasties om met hulle te werk, want hulle maak jou los om eintlik die werk te gaan lewer teenoor jou kliënte. En dit is om die eiendomme te bemark en te verkoop. 2,5 jaar terug, toe word ons oupa en ouma van hierdie absolute klein poppie, Sinai, en sy het ons hele lewens verander. Ama sal dit nie wil hoor nie, maar haar eerste woorde was oupa. Ek is mal oor die natuur. Die Karoo, die Kalahari staan vir my uit as ek is mal oor foto's neem, mal oor golf speel. Ek speel nie die beste golf nie, inteendeel. Ek speel seker in die groep die swakste golf. Maar weet wat, is nog steeds die beste vir my. En ek dink nie ek verkoop per se 'n eiendom nie. Ek dink ek verkoop miskien 'n emosionele diens. Die eiendom is 'n medium om met mense te werk. En ja, op die koop toe kry word jy vergoed en jy kry kommissie, maar dit gaan nie vir my daaroor nie. Dit gaan nie vir my oor die kommissie nie, dit gaan nie meer oor die geldwaarde van die eiendom. Dit gaan vir my suiwer oor die diens wat 'n mens kan lewer. Om saam met Jacques te werk, kan jy met hom kontak maak deur hierdie telefoonnommer of e-posadres. Vir meer inligting oor hoe om 'n i-agent te word, besoek gerus ons webtuiste of kontak my deur hierdie telefoonnommer of e-posadres.